Jy sal Alistair Izobell se stem herken uit die temaliedjie van die kykNET CP Suidooster. Hy is omtrent so eie aan die Kaap soos hierdie genadeloose wind en soos die Kaapse klopse, waaroor Satins to Sequence more than a minstrel handel. Wat maak die produksie oor 'n eeuoue instelling besonders? Dit is belangrik dat ons nou 'n realistiese storie vertel van hoe die Cape Minstrels nou is, van die jong mense wat betrokke is, en hoe dit verander het van die ou mense wat in beheer van dit was. En dit is so belangrik dat ons stories moet vertel. Dit is belangrik dat ons in teaters inkom. Hierdie spesifieke show, Satins to Sequence, was in gemeenskapteaters vir die afgelope 2 jaar. En nou het hy hiertoe gekom na die Baxter Concert Hall toe en hy het 'n bietjie van 'n lift gekry en ek is nou ingetrek om bietjie te verander en vir 'n bietjie regte professionele painting te gee. Dis ook nie net 'n moslim of breinmens kultuurverskynsel nie, glo Alistair. Wat ons spesifiek met hierdie produksie probeer doen is vir mense verduidelik hoe belangrik die geskiedenis is van die heritage van die Cape Minstrels and that it isn't a Muslim and colored thing, it is part of the culture of Cape Town. Daar's nou 'n tyd om vir mense te sê daar is heelwat meer than just a sequence jacket and a Satins jacket and die klopse wat in die pad loop, hardloop en dans en daai. And I think it's important what we're doing here is to paint a picture of daar is groot celebration in Cape Minstrels and they're very much part of who we are as Cape people. Die meer as 3 dekades wat hy al in die vermaakbedryf doenig is, het hom gesien as sanger, as danser, as skrywer en as regisseur. Vir my het ek begin in hierdie spesifieke teater, die Baxter Theatre, 33 jaar gelede met David Kramer en die oorlede Tally Peterson met District 6 the musical. Ek het ingeloop, daar was 51 seuns wat kom audition het and I remember vividly ek het gesing Make us one for one another, one with him. En Tally het gespeel en David het daar letterlik gesê hierdie kind het 'n engelstem. And 33 years later I'm still in this Baxter Theatre producing productions now. Onder die groot name met wie Alistair deur die loop van sy loopbaan saamgewerk het, staan die musiekblyspelpaar David Kramer en Tally Peterson vooropgestel as sy mentors. Die rede vir hulle twee is, hulle het my laat verstaan hoe belangrik ons stories is and that everyone has a story and the theatre is the most precious venue and place to be able to safely tell that story with people sitting in 'n gehoor en hulle sit daar en verwag iets fantasties, wonderlik, life-changing to happen. And also the responsibility of being on a stage, because wat jy sê is wat in mense se siele gaan. Nou skep hy self geleenthede vir jonger kunstenaars, soos Carmen Marman en Carlo Daniels, wat in Satins to Sequence opgetree het. Ek het al 'n paar jaar met Alistair gewerk, die laaste paar jaar in David Kramer produksies. Hy doen altyd die musiek en hy het sy eie flavour wat ek baie van hou. Ek leer baie oor sing. It's a great treat to work with Alistair as always. He's a perfectionist, he's great at what he does, and you always know that it will be a good product at the end of the day. Ek wil ook by Alistair weet watter kunstemens se storie inspireer hom die meeste. Ek is die bestuurder van Sasha Lee Davids. I also have worked and assisted to get people to see Edith Plaatjes, who eventually now has won a Vleerde Cup for her role in King Kong the musical. Daar's soveel mense wat my hart laat glimlag that I've been able to assist and make people go, wow, this is a talent. En dan is daar sy besonderse band met die ontslape Zane Adam, wat bekendheid verwerf het met sy lied Give a Little Love, saam met die destydse groep Pacific Express. Zane Adam, een van die mees wonderlikste mense wat ek ooit in my hele lewe ervaar het. Ek was 'n jong seun toe ek daai song hoor. Won't you give a little love this time? Daai boodskap, won't you give a little love, is not only about a romance, it's about affecting people. In Zane Adam, Tally Peterson, they were part of the culture of what I came to love. Behalwe vir sy verhoogwerk is Alistair ook bekend vir sy eie trefferlied Venus. Venus, if you will, please send a little girl for me to thrill. Wat sou hy doen as hy die geld gehad het om enige produksie op die planke te bring met enige cast en by enige venue in die wêreld? As ek môre die lotto wen, dan vat ek hy geld soos my vrou weet en sy sal ewen skel as hy die hoor.
dan doen ek 'n nuwe produksie en ek wil real dance daarin hê, ek wil guma daarin hê, ek wil klopse daarin hê, ek wil ons stories daar hê, wit, bruin, swart, alles daarin hê en sê as 'n simpel naam van 'n show, die is ons, is ja.